Goeiedag. My naam is Emma en my van is Njikizana. Ek is in graad 7 in John Michel Primary School. Ek lees uit die boek Afrikaans sonder grense. Die naam van my storie is Die seentjie en die leeu. Die seentjie en die leeu, oorvertel deur Wendy Martins. Lank, lank gelede, toe seentjies nie nodig gehad het om skool toe te gaan nie 'n heel dag in die veld gespeel het terwyl hulle skape opgepas het, was daar 'n seentjie wat in 'n donker bos verdwaal het. Hy het skoon van sy skape vergeet omdat hy agter 'n heuningvoëltjie aangedraf het op soek na heuning. Toe hy sy eie uitvee, staan daar 'n heerlike leeu reg voor hom tussen die bome. Die seentjie wou nog skree en weg voortloop. Toe leeu sy een poot oplig en hartseer na die seentjie kyk. "Help my," sobat hy. "Moet asseblief nie verdwaal nie. Ek beloof om jou nie seer te maak nie." Die seentjie wonder benoud of hy nie dalk tog moet weghardloop nie. Net nou is die leeu se hartseer gesig net 'n slim plan om hom te vang en op te vreet. "Kyk," sê leeu en hou sy groot poot met skapneels na die seentjie toe uit. "Daar is 'n doring in my poot en ek kan dit nie uitkry nie." Die seentjie gee een treukie nader en loer vinnig na leeu se poot. "Sover, dit is rooi en geswel en lyk sommer baie seer." Toe weet hy dat leeu nie jog nie en regtig sy hulp nodig het. "Kom," sê die seentjie en beduie vir leeu om sy poot op sy skoot te sit. "Dit gaan dalk seer wees, want die doring is baie diep. Maar ek sal my bes doen om dit uit te haal," verduidelik die seentjie. Leeu gaan sit styf teen die seentjie, knyp sy oë toe en hou sy asem op totdat die seentjie die doring uitgehaal het. "Daar's hy," sê die seentjie. "Jou poot sal sommer in 'n japtrag gesond wees." "Dankie, dankie," sê leeu. "Baie dankie."